toe kry ek nou hierdie geleentheid om universiteit toe te gaan. Ek het nooit gedink ek gaan universiteit toe gaan nie. Ek was net soos wel, ek is arm. My ma is arm. Daar het amazing mense op my pad gebring. Daar in my eerste jaar ontmoet ek 'n prof Prinsloo, wat potensiaal in my gesien het toe ek nie eens gedink het ek sal dit maak in die lewe nie. So 'n aha moment is daai beligting van al die dinge in jou lewe wat skielik sin maak. Is asof al die koneksie, al die kolletjies konnet. En dan maak het sin. Ja, ek is eintlik 'n bemarker. Ek is eintlik 'n ou wat wil skets en idees uitsit. Nie geboue nie. En daar het die Here my toe gebruik in daai bedryf. As 'n argitek sal die Here my nooit kon gebruik nie. So daai aha moment is groot en dit is al groter in my lewe geword. Daar's inspirasie in elkeen van ons. Daar's 'n mooi storie in elkeen van ons. Ons moet dit net raak sien en celebrate.